Julle, wat die proses aanbetref, is beweging 2 nou afgehandel. Julle onthou mos nou dat die eerste beweging het ons gepraat oor God se bedoeling met die kerk. As ek dit nou 'n bietjie anders kan sê, eerste beweging het ons gepraat oor hoe dink God oor die kerk. In die tweede beweging wat nou afgehandel is, het ons gepraat oor Windhoek Oos, oor hoe ons oor Windhoek Oos dink. 'n Mens sou kon sê, as die eerste beweging was, hoe dink God oor die kerk, het die tweede beweging gegaan oor hoe dink ons oor die kerk. En daar's nou heel wat is gesê, en so laat ek sommer begin deur te sê baie dankie julle. Die feit dat ons gesprek oor hierdie goed gevoer het, was eintlik verskriklik lekker. Daar's baie gesprekke gevoer waarvan geen terugvoer ook eers gegee is nie, maar dit was baie baie lekker. Dat ons saam kon praat. So baie dankie vir almal wat saam gepraat het. Twee goed dink ek het, Hendrik gaan nou soos normaalweg na 'n kerkraadsvergadering gaan hy 'n brief skryf, 'n gemeentebrief waarin beweging 2 se goeders saamgevat word. Maar twee goed staan vir my uit daar en ek het gedink ek moet dit vir julle sê. Die eerste ding, soos wat ons nou oor Windhoek Oos gepraat het, en dis eintlik 'n wonderlike ding, goeders wat 20, 25 jaar gelede 'n drome was, doelwitte was, het werklikheid geword. Nou julle dit, nê, is 'n baie lekker ervaring. Ek was hier 25 jaar gelede hier nie, maar die mense, die gemeente het drome gehad oor dat ons op 'n bepaalde manier oor God sal dink, dat die Bybel vir ons belangrik sal wees en so. En nou uit hierdie gesprek blyk dit, dis waar. Dit het deel van die gemeente se DNA geword. Wat 'n wonderlike ding is. Die tweede ding is natuurlik ook so, dat daar heelwat is om aan aandag te gee. As ons oor Windhoek Oos dink, dan het die meeste, baie van ons gesê, daar is ook goed waaraan ons moet aandag gee. Het lyk vir my wat gister se antwoorde, wat 15 jaar gelede na goeie antwoorde gelyk het, is nie vandag nog noodwendig antwoorde wat werk nie. Dan lê beweging 3 nou voor, en in beweging 3 gaan ons hoe ons oor die kerk dink, in lyn bring met hoe God oor die kerk dink. Wat 'n uiters belangrike ding is om te doen. En soos wat ons nou aangekom het met die kuier, lyk vir my is daar twee goed belangrik. Die ene is 'n korttermyn ding en die ander is 'n langer termyn ding. Die korter termyn ding is dat die proses soos hy nou tot hier gekom het, vir ons nou genoeg inligting gee om 'n profiel saam te stel van 'n kandidaat om die vakature te vul. 'n Profiel saam te stel sodat ons 'n advertensie kan uitsit en wanneer mense aansoek doen, dat ons 'n profiel het waarteen ons die aansoeke kan opweeg. Dis op die kort termyn. Die lang termyn is dan natuurlik heel wat sake wat ook aandag moet kry. Daar's byvoorbeeld die hele ding van wat na vore gekom het, hoe belangrik God en die gemeente dink oor disippelskap. Maar dis langtermyn goeders. Ons sal seker maak dat niks van die langtermyn goed deurval nie. Maar wat die korttermyn ding aanbetref, die beroep van die dominee, die kerkraad donderdag aand geoordeel, dat ons moet dit verhaas. Ons moet daai proses aanjaag en nie meer te lank daarmee wag nie. En die kerkraad het toe ook sommer donderdag aand mense genomineer uit die gemeente, gemeentelede, genomineer om in 'n kleiner groep bymekaar te kom, donderdag aand, en dan te kyk na al die gegevens, alles wat nou ingekom het, deur die gesprekke, en dan te probeer om 'n profiel saam te stel, en hulle sal dit dan aan die kerkraad voorlê. Nou julle sal weet dat 'n mens, as jy so iets doen, dan kan jy nie 'n groot groep hê, soos ons nou die afgelope tyd gehad het, wanneer ons in gesprekke bymekaar was nie. Daarom dat die kerkraad mense genomineer het, hulle het besluit op hoe groot die groep moet wees, maar het ons besluit, of die kerkraad besluit, ons hou 4 plekke oop. Daar is dalk mense wat nou nie genomineer is nie, en wie die kerkraad nie gedink het nie, wat hier so sit, wat ook graag sou wou kom deelneem aan daai gesprek waar ons gaan probeer om 'n profiel te bepaal van die dominee wat ons moet beroep. So as daar van julle is wat graag nog deel van daai gesprek wil wees, kontak my asseblief nog vandag. Want ek wil graag dat die mense die inligting het, jy weet, en daarna daar kan kyk. Maar julle is baie, baie welkom, as jy sou wou deel wees van daai groep, om vir my te kontak. Soos wat ons kort nog, of ons het 4 plekke oopgehou, so die eerste 4 wat kom, eerste 4 name, raak aan nie deel van die groep. Baie dankie julle, weer ek net baie, baie dankie vir al die lekker kuier rondom die proses en die goeders daar rondom.